En ek gaan vra, het almal gesien op die kerkgroep, het ons laasweek se boodskap, die woensdag aand boodskap geshare, en ek gaan vra dat julle hom asseblief moeite doen om te kyk, want op die, ek praat daar oor die visie, die missie, hoe het ons daar uitgekom, hoe lyk ons pad met Neville, en daar is redelijk, ek gee redelijk duidelijkheid daar oor, wat ek nie vanavond weer gaan bespreek, en net terwille van tyd, en omdat ek regtig een ding het, so ek gaan vanavond ook vir die ouwens wat nou vanavond mis, ek het redelijk ouwens wat vir my sê, hulle gaan het mis, of hulle het gekom het, maar hulle gaan het nie vanavond maak nie. Maar ek het vir hulle gesê, hulle moet net die video kyk. Die ideaal is dat ons hier is. Amen. Wie weet, een van die gouden reels in jou huwelik is be present. Okay, so. En as jy nie jouself kry dat jy present is en jou kinders begin jou oom noem, dan moet jy weet, jy het amper reg, jy doen het ook reg by die werk, maar jy doen het verseker nie reg by die huis nie. So ek wil jou vra dat, kom ons onder hierdie type, hierdie gatherings, familietyd gatherings, waar ons nou op die ding is ek wil jou vra, kyk of jy volgende keer regtig het nie kan maak, en ons omstandighede great. Maar as jy kan wees asseblief deel van hom, en ons het nog 2 weke wat ek regtig hierdie ding net wil oordra wat op ons hart is. Nou vanavond gaan ek focus net specifiek meer op groepe, en volgende keer gaan ek praat oor hoe die ding aan mekaar steek by die volunteer. So vir die ouwens wat nie laasweekie was, jy was net sondag in die kerk, jylle gaan daar ook vanavond een bykie van een achterstand, he, want ek het een chocolate song gebring vir die ouwens wat het reg gekry, en ek het gereken as ek die ouwens soos een papegaai kan leer, en jy weet, ons gaan die 2 daas ding doen, probeer doen van nou af. So ek gaan wegspring in Handelinge 2 vers 42. Halleluja. Wilhelm, daar is, jylle het om amper geken. Okay, ek vraag om verskoning, ons het een nieuwe systeem met die Apple TV wat ons probeer implementeer, en ons het om duidelik nie reg nie. Maar ek gaan om vir jou lees, vir die wat nie een Bybel het nie, gaan ek om lees, hy sê, and they devoted themselves to the apostles' teaching, and to the fellowship, to the breaking of the bread, and to prayers. En ek wees my uitdag in die season waarin ons is, waarin ek regtig glo die Here met ons praat. Ons het die naam gekry, Acts 29, en die begin, die eerste keer dat ek het hoort, is ek super excited, en die volgende ochend, toe ek omtrent te maag so, en ek sê vir die Here, ons kan nie hierdie ding doen nie, ons kan nie hierdie naam, op die naam gaan nie, dit maak nie vir my sin nie, want ek het dadelijk gedink, Jesus, jy kan nie in die Bybel bijvoeg, of iets, hoe sit jy een chapter by in die Bybel? En die uiteinde daarvan, as ek het laas week daarover gepraat, so vir die ouds wat nie is nie, gaan lees asseblief, die Bybel sê in openbaring, jy mag niks bijvoeg nie, die Here het my gesê, ons voeg nie iets by nie. Dis een moment, en wie nie weet nie, die Heilige Gees is nog steeds hiesel, en hy is nog steeds deel, en die kerk gaan aan. En waar ek, as ons praat van Acts 29 movement, is om te praat van een Benjamin generation, dit beteken net, daar is een vloei van iets wat die Here wil kom doen, ons gaan niks bysit in die Bybel nie. So ek wil julle daarby verseker, wat ek wel glo is, dat die Here gaan een story in my skryf, en in jou skryf, wat gaan aanhou en aanhou, en mag het wees, dat ons kinders, ons kleinkinders en, hooplik ander mense sal praat van dit wat God in ons tyd kom doen het. Wat God in ons lewe gedoen het. En ek weet nie van julle nie, ek is honger en dors vir 'n beweeg van die Here. So, ek wil hom gaan vinnig vir ons net lees in Handelinge 2:42. Hy sê, and they devoted themselves to the apostles' teachings. En wanneer ek kry die skrif na, is iets wat in my hart vast. Ek sê, Here, wil u vir my sê dat mense het 'n behoefte om onder die lering van die woord te kom. Met ander woorde, hulle honger vir dit. Daai devotion is soos wanneer jy jouself toewy aan jou vrou. En jy maak 'n commitment, jy sê vir Bokkie, jy kan weet elke aand kom hierdie ou huis toe. So, daar's nie net 'n excitement van hierdie kant af van die commitment wat gemaak word nie, maar daar's aan hierdie kant ook 'n verantwoordelikheid vir die commitment wat teenoor jou gemaak word. En dit is hoekom ek sê, as ons begin praat van die systeem wat hoe ons het wil implementeer en wat ons glo, geluk regtig dat die Here iets wil kom vasmaak in ons hart. So ek praat baie pertinent, ek vanavond net vinnig daaroor praat oor ons goal, ons vision, ons mission, dan gaan ek kom by dit wat ons wil, wat ek oor wil praat oor die connect groepe wat ons gaan doen. En dan sê in vers 43, and all came upon every soul, and many wonders and signs were being done through the apostles. En onmiddellik sê ek, want die oomblik wanneer mense serious is oor die woord, dan is het asof dit wat jylle doen, een verwachting skep in mense, so dat God iets in hulle kan doen. Amen. Wie het al anders die woord gedoen, wat ons by die kerk aangebied het? En there's no honor, if there's no reward, if there's no honor.
En ek glo regtig, daar is een principle wat die Here wil kom losmaak in ons hart om te sê, daar gaan iets gebeur. And all who believed were together and had all things in common. And they were selling their possessions and their belongings and distributing the proceeds to all as many had need. Ek hoef jy sê, my nie bekommerd raak nie. Ek verwag jy moet jou huis verkoop nie, of jou kaart te verkoop en vir die kerk nou te gee nie. As jy 'n bus het wat rondlees, sal ons omvat, want ons gesin is te groot vir ons kar. Maar anders, as is ons alright, ons het regtig nie karre en busse en goeders nodig nie. Wat ek wel glo wat die skrif sê, is die Bybel sê dit van dag tot dag by elke huis brood gebreek. So dit praat nie van dat ouens uitwendig hulle almal hulle huise verkoop het en niemand het huis gehad en almal het mal gegaan nie. Hierdie stuk praat uit van daar was so 'n desire om te sien dat die werk moet vorentoe gaan. Dat ouens sou goed gevat het wat ekstra is en dit in cash om te sê ons wil sien dat hierdie werk vorentoe gaan. En ek dink dit is een van die, in elk geval een van ons value systems, een van ons values is om generous te wees. Amen? En dit was nog altyd my ervaring in elk geval in die gemeente hier gewees. And day by day attending the temple together and breaking bread in their homes. So dankie Here, sê vir Here, ek kan my huis hou. They received their food with glad and generous hearts. So ons sien, daar's iets van generosity, daar's iets van 'n gewilligheid om te sê, die beweging, Here, dit wat u wil doen in die kerk, is nie 'n kerkwerk nie, dis 'n ek wat werk. Nee, ek, 'n vriend van my, Ofanie, het 'n kerk begin met die naam van sy kerk of ons kerk, ek is nie seker wat, of het sy kerk of ons kerk, of wat sy kerk het, is nie, maar die punt is, dit is, daar's 'n begeerte in ouens harte, om te sê, Here, ons wil hierdie werk, waarmee u besig is, wil ons myn prioriteit maak. En dink die dag toe jy tot bekeering kom met Here, die ou het gesterf en nuwe uit opgestaan. My main goal en focus is om u te serve. Alles is u sin. Ek onthou eendag ek ry verby 'n ou wat so langs die pad klip en die ou lyk vir my redelik vuil en net asof hy nie lekker gaan ruik nie. En nou voel ek Heilige Gees het my tel hom op en ek dink so op alle redes hoekom ek hom nie moet optel nie, want dit gaan net nie werk vir ons twee saam in hierdie kar nie. Die volgende oomblik sê die Here vir my, maar ek dog is my kar. Wie die Here al op 'n guilt trip gesit oor een of ander ding wat hy in jou lewe wil kom doen. En dit is, ek glo regtig dat die Here net baie keer ons wil challenge om te sê, hey, be obedient. Obedience is better than sacrifice. En dis regtig wat ek voel die Here besig is om te doen in ons midde. Hy is besig om in ouens harte 'n begeerte en 'n behoefte los. Ek kry van David, ek gaan nie regtig jou hele ding deel nie, maar ek kry van hom 'n e-pos en 'n excitement oor dit, want die Here het hom die 5de Januarie 'n visioen gegee en dis pretty much this what's happening. En ek sien oral hoe ouens het nou ons te uitreik en sê, weet jy wat, ons weet net, dit is dit wat die Here vir ons gewys het, hierdie confirmation. Ek het Johan en Ser, ek bel hulle die maandag aan dat ek hulle in die kerk voorgestel het. Ek sê vir hulle ouens, ek moet met julle eerlik wees, julle het nou by lewende woord kom aansit, maar ons is besig om oor 'n paar weke verander ons naam. Ek sê, ek wil nie julle moet dink ek het nie integriteit nie en ek lei julle om die bos nie. En hulle sê vir my, maar Matthys, die Here het vir ons gesê ons moet by die kerk gaan aansit, maar die Here het ook vir ons gesê ons moet nie by lewende woord aansit, so ons verstaan nie wat die Here wil hê nie. So dis vir my, so op die een kant voel ek so half veilig, want ek sê vir die Here, ek is so bang, as ek sê bang, ek is so onseker, ek wil nie ouens seer maak en mense laat teleurgesteld wees in die Here, en ek wil die ouens moet opstaan en juist die Here dien. En daar's vir my so 'n mooi beweging, want oral waar kom, is dit net asof die ouens vir my sê, het jy dit nie al lank al gesien nie, en as ek sê nie, ek het nie. Maar dankie in elk geval dat julle my ook verdra in hierdie proses. Vers 27 sê, praising God and having favor with all the people, and the Lord added to their number day by day those who were being saved. En ek hoef julle sê, dit is pretty much wat ons gesê het, wat ons hart is. Ek kom terug na die original call op my lewe, en ek gaan die goal gevindig vanavond net weer noem. Die goal is by wat ons gesê het, toe ek laas week daaroor deel, toe sê ek, it's to get lost people saved, to get saved people pastored, to get pastored people trained, to get trained people mobilized. Ek is terug by die plek wat ek vir die Here sê, Here, ek love lewende woord, en ons het lekker gekerk, en ons het goed gekerk, maar ek glo die season het gekom, waar ek meer, as die Here, as u wil vra wat ek wil doen, my hart is vir the lost. En, as ek vir die Here, maar hoeveel, ek nie allemaal verloor in die proces, want nie ons het gered, kan ek gaan kranse verloor, en die Here sê vir my, nee, it's gonna be, ek onthou die eerste keer, ek en Kadi kom kerkpad, het is Eugene vol, waar ek het hulle actually gesing in die visioen, ons het so ding gekry van waterdruppels, of een klip wat in die water val, en dit gaan uit. En ek sê vir Carly, die Here sê vir my, geef vir my die Davidsbende. Ek was heavy excited, toordat ek regtig weer gaan oplees het, wie die Davidsbende was, is 'n klomp awkward ouens, wat actually, so half, so ek wil vir julle sê, ek weet nie waarmee julle besig is, maar dit is redelijk een paar awkward, deel mekaar, dit, but God's gonna do something with you. En dis wat ek regtig glo met my hele hart dat die Here iets wil kom doen.
Nou, kom ek begin so, wie weet wat is ons mission? Is daar enig iemand wat wil bald wees om ons vision te wil sê? Wie sal vir 'n chocolate, nie die ouens wat op kantoor sit, dat ek elke dag dit vertel nie. Is daar enig iemand wat nou van laasweek af en wat die video gaan kyk het so bald wil wees om vir ons, om net vir my te sê wat die vision is? Ja, ja, daai woorde. Nee, nee, maar nie lees nie. Jy kan 'n chocolate kry. Geef haar. Okay. Ek praat, okay, kom ons praat gou vinnig. Kom ons maak dit gou die vision vas. Die vision is be the next chapter. Amen. Okay. So kom ons maak dan ons mission is worshiping God. Nee, almal gelyk nie. Is daar enigiemand? Ek het chocolates. Wil niemand chocolates hê nie. Ek het vir Karre gesê ek gaan 'n paar chocolates huis toe vat vanaand. En ja, dis 5 punte. Ons is van 'n vyfers hierso. Ja, volunteer. OK. So kom ons kyk of jy my kan sê. Geef vir asseblief 'n chocolate. Geef dit vir my hande klap op. Well done. Is daar nog iemand wat wil probeer? Enig Roan, jy, staan asseblief op, sê vir ons. Geef vir ou 'n chocolate asseblief. Dis my buurman. Ek wil vir hulle sê, gee vir my hande klap. Hy verdien 'n beter hande klap as daai. Sy vrou het nou dag skoene aan gehad. Ek was so impressed. en ek wil asai. Kom ons geef hom 'n hande klap. Nou ek gaan vanaand praat so vinnig oor die worship, toe die Here vir ons die mission gee, en ek by die Here sit, ervaar ek die Here sê worship is altyd boontoe. Worship is die nuwe ouens wat inkom. Deel van ons, die Bybel sê the heavens rejoice because of one soul. Ek het laasweek gedeel Lukas 15. The lost sheep, the lost coin, en hierdie excitement in die hemel wanneer God sê as een siel tot bekering kom. En to me, the ultimate worship is to get the lost in. Is om vir die Here te sê, Here, dit is wat God se hart excited maak. Amen. So as ek dink, praise is iets wat ons kan sê, Here, Jesus, ons gaan battle toe en ons is great en U gaan my kom seën. Maar worship is all a door, it's all about Him. En ek het worship in ons mission gesit vir die simpel feit dat ek glo dat die Here wil hê dat ons moet hierdie lost inkry en hierdie gedeelte doen. Die volgende een wat ons gekry het, was encounter. En terwyl ek by die Here sit, ervaar ek dat die Here sê dis die proses wanneer daai ouens inkom en wanneer ons in ons wie weet ons is in 'n proses van sanctification. Sanctification beteken die volgende: solank as ek jou sien, weet ek jy's in 'n proses. En ek weet jy's nie perfek nie. So moenie vir my kom vertel ek is net vuil en sleg nie, want ons almal is in 'n proses waarin ons we are being transformed to the image of Christ. Amen. Maar dan sê maak die Bybel 'n stelling in Kolossense, hy sê we will be perfected at his coming. En ek glo dat dit is wat encounter doen is wanneer ons by die Here kom, gaan ons is in 'n proses waarin ons ook groei en verander. Maar in daai ding gaan ons ouens mobiliseer en motiveer wat inkom om te sê, weet jy wat, gaan doen die kursus, kom deur hierdie ding. En die eintlike punt is dat die realiteit is, ek het dit agtergekom in hierdie afgelope 10 jaar, dat ek en Pieter en die paar herders, albei hulle en die ouens wat saam met ons hier sit, kan nie by almal uitkom nie. Ons is nie effektief om by almal te herder nie. En die beste herderskapstoels wat ons het, is die mense wat in die gemeente sit. En ons sit met soveel ouens wat good is om vir die Here iets te kan doen. Maar as gevolg van die limitasies of dit wat ons in die kerk kan uitbrei of doen in ons kultuur, beteken dit, almal kyk na die pastoor om te sê, kom by my uit, doen iets, maak 'n verskil. Amen. En wie weet dat dit is eintlik as jy die boek, ek wil julle regtig bemoedig om die boek van Handelinge te gaan lees. Dis juist wat die apostel sê, hulle sê ons kom nie deur ons werk nie, ons is so frustreerd want almal verwag ons om by die wederwees nie, wees is uitkom, by almal uitkom, dat ons kom nie by dit uit wat God ons voorgeroep het nie. En daarom het hulle ouens aangestel wat faithful was en ouderlinge en diakens en daar sien jy hoe die ouens begin serve het en 'n volunteer kultuur begin kry om te sê let's serve the community, kom ons kom by hierdie mense uit. En jy sien dit was nie die pastors, dit was presies elke liewe ou in die gemeente. Amen. En ek vra vir die Here, hoe gaan ons dit doen? Hoe gaan ons by ouens uitkom? En ek gaan net vir jou opsom wat ek hom geskryf het. It is a place where I can live out my purpose while I do what I do best and do what I love.
So wat dit beteken is, ek sit in 10 jaar, as ek vir die Here, ons het 'n selgroep, en ek, as ek by die selgroep, en as ek hardloop by die selgroep, ons tyd wat as die selgroep, wie was in die selgroep, toe hy 80 was, en 90 was, en dan sit ons, dit gaan crazy, en dan kom ek by 'n plek, dan hou vakantie, en dan gaan dit, dan drop die selgroep, dan is hulle 5, en dan is hulle 2, en dan is hulle, en dan sit ek en sê, Here, wat verwag ek, ou kan berading uitkom, maar ou moet daarin kan dryf, en ek sit my kinders, en ek probeer oor ons verantwoordelik wees, en vir die wat al by my was, op ander aande van die week, sal weet, ek kan nie vir jou sê, oor die 8 uur, jy moet gaan, en as jy sit in huil nie, so ek sit met jou tot 10 uur, 11 uur, 12 uur, en dit raak een ding, en dit is net ek omgee om het te doen nie, dit is net, daar is net te veel behoefte, net een persoon kan nie by dit uitkom nie, en, toe sê die Here vir my ma, as ons hierdie ding doen, laat elke ou, wie wil, ek het dit al Sondag gevra, ek het weer vra, wie wil vir die Here iets doen? Wie wil sy lewe dedicate vir die Here en love die Here en is ook bang, want jy weet jy gaan dalk iets verkeerd sê of foute maak, maar het gaan nie noodwendig om alles reg te kry, het gaan oor om te sê, Here, hier is ek, gebruik my. En dan kom die Here en hy vat 'n koel en hy kom brand ouens se lippe en hy kom prepare jou, want soveel as wanneer jy die woord bedien, gaan die woord jou besny. Amen. So whenever you've got to do with the word, you'll never stay the same, you're going to change. So al wat die Here het my sê, is, stuur die ouens uit, gooi hulle in die diep water in, en ek sal hulle mature, en dis wat ek glo wat die Here gaan kom doen. En dan vraag ek, wel, hoe weet ek, ek kan een connect groep word? Well, anything can be a connect groep. Die punt is, ouens, kom nie, elke liewe ou kan nie op 'n woensdag aan by die selgroep inkom nie, en een van my principles is, ek probeer nie mense manipuleer om hulle skuldig te laat voel om in die kerk te sit, of in selgroepe te laat sit nie. Wil ek jy ouens met in die kerk sit, verseker, weet ek, dis die regte ding, ek glo dit in my hele hart, jy moet die fellowship van die saints nie veronagtsaam nie. En as jy 'n Sondag break vat, wil ek ook nie jy moet skuldig voel nie, maar dat dit belangrik is dat ons by mekaar kom, is belangrik, amen. En wat ek wel glo is, dat everything communicates something, so what does it say? As ek God eerste sit om die belangrikste te maak, sal dit ons communikeer. Stem julle saam? So wat ek wil doen is, ek wil ouens train en ouens leer, en nie, I don't want to beat the flock, we want to shepherd the flock. Amen? So wie kan met ander woorde een groep kom vat? So wat ek sê is, enige persoon kan pretty much een connect groep wees, en enige iets kan een connect groep wees. So met ander woorde, ek het laatst week gesê, Magiel kan een visvanggroepie begin. En André, jy het een drafgroepie. Nou, dis crazy. Julle wil hulle nie join nie. Die Bybel sê net, die dwaashardloop is niks om jaag nie. Maar die gevolg is, dat die ou het op 'n saterdagoggend 'n groepie. En weet jy wat, hulle kom by mekaar, Vinkel en Koljander, allemaal met hulle kort broekies, en hulle west, en hulle is by mekaar, en hardloop gedraf, en hakkel mekaar met sweetluiwe. Okay? Dis scary. Maar as dit in jou hart sit, om dit te kan doen, wil ek jou motiveer gaan doen dit. En wat ons gaan kry is ons gaan kry dat ons ouens het met soortgelyke behoeftes en soortgelyke belangstellings, want daar is soveel keer dat ek met onderwijsers praat, en sê vir my, jy verstaan nie, ons werk tot hierdie tyd, ons het skool, vir een van die rede dink, allemaal onderwijsers werk net halfdag. Okay, en hulle is altyd vakanties af. Wat ons nie besef is, die ouens het actually baie meer werk as net 'n halfdag pos. En ons kry een amen hierso, 50 randjies vir jou. En die gevolg is dit, is dat wat ek wel voel, wat ek wil encourage is, dat ons kan op verskillende plekke, ons kan mamas kry, wat klein babietjies het, en dit is iets wat ons gemeente is, ons is in 'n season, en ook dat ouens by meer as een groep kan betrokke raak, waarin ouens kan opstaan, sê, hey, ek sit met hom Andrew in die kerk, wat mal is oor karre se engines. Nou, ek het al vir hom gesê, Andrew, ek wil my kinders daar na jou te stuur, dat hulle kan leer, want ek kan vir hulle absoluut boggerol vertel van 'n engine. Maar die punt is, dat daar seer sekerlik mans in hierdie gemeente wat love om in engines te werk. Dis net nie my ding nie. Ek sal 'n Bybelgroep begin. En dan die ander ding is, 'n ou hoef nie skuldig te voel om by al die groepe te probeer uitkom. Die belangrike ding is dat jy op 'n manier belang. En in 'n season, wanneer die Here op jou hart lê, wanneer jy voor moet loop, en dan is daar 'n season wat jy nie op 'n good space is nie. Dan kom sê net ouens, hoor hierso, ek het hierdie groep oorgegee vir die ou, of hierdie groepie is non-existing op die oomblik, want ek werk deur iets. En dan wil ek hê jy moet kom encounter. Ek wil hê jy moet kom met die Here kom sit en met daai ding in jou gesin deurwerk en waar jy gesond word en waar jy nie hoef apologetic te wees vir dit. Nou wat doen ons? Die rede kom ons hierdie connect groepe noem is dit is enige iets kan ons pretty much connect. Jy kan tannie Liz kry wat 'n naaldwerk groepie of 'n hekel groepie begin. By die ou huis, jy kan om John kry wat, om John, ek moet vir oom op hierdie stadium 'n job gee, nee. Maar oom John kan 'n boekklap doen, en hy kan 'n manne boekklap doen op hierdie stadium, oom John.
een boekklap doen, of voor whatever je ding is, jy sit met wessel wat houtwerk doen, ons sit met soveel trades en ouens wat sekere kwaliteite het. En wat ek glo is as ons dit wat ons kan doen, en wat ons lief is om te doen, gebruik om ouens in te kry, op die einde van die dag kan ons die hele dorp wen, maak nie saak waar daai ou se geloof is, en wat hy sê nie. Because what we do, and what we love, what brings honor to God, will bring people in, and they'll have a desire to say, we want to be part of this. Amen? So nou, jy miskielik sit jy by 'n plek waar een ou kan sê, ek kan op 'n Saterdagaand even gaan visvang, maar Sondag kom ryk ons soos aas in die diens. Want ons het principles, en daar sekere goeders, en dan die groot vraag wat ons net moet sê, wat gebeur as 'n ou wat rook in 'n groepie is, of 'n groepie het? Wel, hy het 'n mechanic groepie, wat vir die Here is, en he's busy in the process of being perfected. Dis nie 'n ex groep wat 'n ou is, ons het 'n ex groep, wat 'n eksklusiewe kerkgroep is, wat deur een van my leraars by die kerk gehardloop word, wat 'n selgroep tipe effek is, waar ons 'n Bybelskool of 'n Bybel ding les het, of by ouens se harte uitkom, wat die verwagting is, dat ons new converts daarin ook connect. So wanneer ook al jy 'n ou het, wat tot bekering kom, terwyl jy nou jou mechanic werk doen, wil jy vir hom sê, hey, jy het nodig om in die season te kom Bybel lees, so ek gaan saam met jou na die selgroep toe gaan. Of ek gaan tyd maak om saam met jou tyd te spandeer, en van ons values gaan wees, daar's twee punte wat ek wil hê, ons moet probeer connect, is om of by 'n ex-groep uit te kom, jou connect groep, wat jy daai groepie uitlei. So people will only do what you do. En people gaan dit naboots, monkey see, monkey do. So in die rent, as jy sit by jou mechanic groep en jy sit en rook terwyl jy die kar se engine doen, great. Bly hom na die Here toe, vertel hom van Jesus, en dan kry ons hom op 'n plek waar ons hom gaan in 'n ex-groep in kry, en ons gaan hom kry om te worship en te encounter en dan te connect, volunteer en reach. En die gevolg gaan wees, is so gaan ons 'n ou kry, sonder dat ons hom hoef pak sla te gee, en hom hoef op te bied en te panel bied, dat die Heilige Gees se werk in hom begin wat hy gaan kom klaarmaak. Amen? En daai proses wil ons motiveer uit die kerk uit om te sê sanctification. So ek wil so vinnig vanaand net praat oor hoe lyk die proses, wanneer ons, wat is ons verwagting van die kerke vir 'n ou wat so groepie wil lei? So kom ons sê, Karin sit en sy sê, sy wil 'n vroue groepie begin met 3 vriende en hulle drink koffie, moet verwag ek dat jou die volgende punte is iets wat jy in jou hart moet verstaan, oor wat beteken het om 'n connect groep te wees. So nie enige ou kan op die dorp sit en sê, hy is deel van ons kerk se connect groepe nie. 'N Ou wat 'n lidmaat is by die kerk, kan 'n connect groep hardloop, en ons gaan dit ook op ons lys sit, sodat ons, wanneer 'n ou kom betrokke raak by die kerk, en hy sê, hey, ek het so 'n aanvoeling, ek hou van voel kyk, iemand nou daar van hulle kyk voels, en julle kan Wildtuin toe gaan, julle kan gaan voels kyk, totdat julle blou is, prys die Here vir daai groep, maar ek gaan, dit was julle Marlene, wat my vertel dat julle kyk voels, julle moet nooit vir mense vertel, as julle voels kyk, dit is net iets wat jy nie oor uitpraat nie, sê eerder vir die mense, julle rook. Maar die punt wat ek wel wil maak uit hierdie groep uit is, ons verwagting is eerstens dat elke ou moet verstaan wat die kerk se hart is, en ek het laasweek gepraat oor spesifiek ons diensttye en hoe ek wil fokus, want ek wil doelgerig wees om 'n ou in die kerk te kry, my ervaring te gee met die Heilige Gees. Ek sit vandag met 'n briljante jong man wat vir my sê, "Ey, ek het Christelik groot geword, maar ek glo nie noodwendig God is die enigste, Jesus is die enigste God nie." En ek sê vir hom, maar ek moet jou kind doop, en of nie doop nie, prys die Here, jou kind toewy aan die Here, en jy moet weet, jy moet jou kind kan leiding gee. En ons sit met jong mense wat soveel vrae het, en ek wil nie sy spoed breek, en weet jy wat, nou het ek en hy date, ons gaan meer as een keer nou by mekaar kom, ons gaan moeite doen om te praat, want seer sekerlik gaan ek nou vir hom wys, en ek sê vir hom, is jy okay met iemand wat ryp, en iemand wat kinders offer, so, ons kan uit elimineer en sê, okay, satanisme is ten minste dan nie 'n geloof wat, so nou elimineer ek gou die hindoeïsme en al die ander ouens wat kinders doodmaak en goed so dit sodat ons genarrow dan na ons en die moslems en die jode en nou moet ek vir hom verduidelik hoekom is dit dit. En ek weet dat gee my 'n maand met hierdie ouetjie en die Here gaan sy hart draai. En dan sit ek met 'n pappa wat nie net by die huis kom nie, maar hy's 'n deep committed in sy hart, weet hy dat Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. En dit is wat ek glo wat is ons doel. So ons goal van hierdie groep is wanneer jy 'n connect groepie het, of julle Roan byvoorbeeld, ek het met daai buurman baie probleme, hy braai elke Vrydag aand, hy het eendag het hy 'n werksportdag gehad met 'n goal wat oor die muur gehang het, daai was scary ou. Ek het vir 'n oomblik gedink het was 'n vrou, maar julle het reggestel. Maar
Die goal van hierdie groep, die goal van hierdie dinge is juist om exposure te krijgen, so ek wil hom motiveer om op vrijdagavond te braai. En om juist daai ouens wat oor die muur hang daar te kry. Want wanneer hulle daar kry, we're gonna get the last save, the last pastor, the pastor trained, the trained, mobilized. En dit is die hart achter die hele ding wat ons wil doen. So die ideaal gaan wees, is juist om iemand te nooi, wat nie noodwendig in die kerk sit nie, wat nie ergens betrokke is nie, en daar uit, vir uit is hy, hoor jy so, ons gaan, Gerard, hulle gaan op een, wat is hy ding, hy vier masketeers type looptoer, waar hulle ou nou beproef door die uiterstes toe, en ek hoor nou dag, wie het my gesê, iemand het my vertel, hulle kind het hulle hart vir Here gegee daar, wie was jy? Oom Alf. Hy het my vertel, sy seun het sy hart nou die dag gegee op daai ding. Oor, is 'n NG oomie, dit is reg. En hy vertel my, sy seun het nou omlangs sy hart vir Here gegee op daai ding. Maar die punt is, dit is elke ou, hy gaan op 'n staptoer, en hulle wil daai ding gaan druk, en hulle wil slaap tussen op bossies, en ek weet nie wat alles nie. Great, gaan doen dit vir Here, bring jou ouens uit vir ons agterna kerk, ek sal vir hulle preek en op hulle spoeg. Nou, wanneer jy die goal vasgemaak, dan kom ons by die vision, en die vision sê vir ons, be the next chapter. En daai praat van jou. Daai praat van, so ek kan my connect groep hê op 'n vrydag aand, op 'n woensdag oggend, en maar wanneer ek het doen, gaan het juist daar oor om te verstaan, dat dit wat jy doen, doen jy met 'n missie en 'n visie, om te sê, Here, ek wil die volgende ou wees, wat iemand na u toe lei. Ek wil iets vir u beteken, dis hoekom ek hierdie vrydag aand braai. So ek gaan braai, en ek gaan 'n great tyd hê, maar gaan daai great tyd hê in my agterkop wetende, dat ek doen hierdie met 'n mission, om iemand by die Here uit te kry. Amen. Dis ons wat John in die kerk gaan kry, so by the way. Ek sê nou dag vir die ouwens by een groep, ek sê vir die blaai na John toe. En hy sê, wie is dit? Ek sê, yes, dis crazy. Dis die precisie groep waarby ek moet wees. En dan kom jy ons missie in. En ons mission is, wanneer jy die groepie vat, is, wow, kom ek gaan dit aan, ek is bezig om vast te brand by een plek. Is connect, kom ons praat gauw oor die connect. Wanneer jy connect, gaan die hele gedagte gaan to connect to God first. Amen? En daar sien, gaan julle sien, it's about salvation, baptism, prayer. So wanneer een ou in jou groepie begin tot bekering kom, en hy kom by een plek waar hy begin worship, hy kom kerk toe, dan wil ek vir die ou wat die connect groep is, vir hom sê, hey, klim jy saam met Armand, wat een pastor is, hier so in die swembad, en kom ons doop hom. Amen? Want wie weet, jy het een aandeel in die ouse siel, dis wat God sê. Hy sê die een wat nat maak en die een wat saai, doen precies die Heilige Gees gee die groei. So die uiteinde daarvan is wat ek wil hê, is ek wil hê, dat jy moet weet, jy het 'n aandeel in 'n siel, en ons wil daai connect groep se ou kry, saam met daai ou in die water, en vra ou sê, hey, kry daai ou, kom ons doop daai ou, en kom ons train daai ou, soos ons gaan. Is allemaal gemakkelijk met dit? So ons kry daai ou geconnect met God, ons kry hom by salvation, ons kry hom by baptism uit, en dan begin ons vir hom actually net bid, hey, ek bid vir jou, jy hoef niks te doen nie, van my kant af, ek kom met om vir jou te bid. Die tweede ding wat jy wil doen is, jy wil ook connect aan die woord van God. En dis hoekom ek sê, ons gaan specifiek actsgroepe hê by die kerk, waar jy vir my sê, Matthys, ek is gemaklik om jou te vertel van 'n engine, en van hoe die Heilige Gees my lei uit 'n engine uit, of uit 'n mediese kursus, of terwyl ons by die skool sit, of by a rugby game, wil ek so met 'n mama groepie daar fokus, om na mamas toe uit te reik, maar ek ken nie noodwendig die Bybel so swaar nie. Dan wil ek jou challenge om te sê, connect met God se woord, vat een versie, een dom versie, die Here is my herder, en begin het 'n stupid gesprek, dit beteken die mense moet aangeloos, sê vir hulle, yes, weet jy, ek het vandag iets gelees wat my hart bless, ek besef vandag, yes, vir die eerste keer in my lewe, die Here wil my lei, en hy wil my shepherd, en eindelijk een ou wat 'n boer is, wat kyk na sy kudde, geen ou worry nie, waar sy goeders net rondloop nie, ek besef God, dit maak vir hom saak waar ek is, en wat ek doen, en uit 'n stupid gedagte uit, het jy die geleentheid gehad om met hom iets te deel, en daai ou hoef nie noodwendig daar konwikte te wees, en Heilige Gees ervaring te hê, en sy hart daar en dan vir Here te gee nie, maar jy het jou uit jou oortuiging, uit iets vasgemaak om te sê, weet jy wat, ek kom so met die goals, en terwyl ek met hulle praat, deel ek net, Here het my gedeel, die gedagtes wat ek aan gaan, die kweek is gedagtes van lewe, en nie van teespoed nie, en daar is iets positief wat uit dit uitkom, dan is die derde stap, as het kom by Connect vir my, is om to connect to God's people. En dis het ons vanavond hier doen. Wie het net lekker gekuier met iemand anders te? Jy voel net warm in jou hart. Ek het het laas week ook gedeel. Drie ouens my sê, die ouens en dan nie wat jy preek nie. Hulle onthou, hulle voel as hulle by die kerk was. Yes, ek was dikke vende. Drie ouens het vir my sê, ek sê vir die Here,
hoe kan ek vir ure lank voorberei, en ouens onthou nie wat ek sê nie, hulle onthou meer dit wat iemand vir hulle gedoen het. En weet jy wat ek besef in my hart, die Here sê vir my maar is reg. Jy het nie nodig om mense baie te praat, jy kan baie minder praat, want ouens onthou in elk geval nie wat jy sê nie. En die uiteinde daarvan af is ouens onthou hulle gevoel het. En weet jy wat die belangrike ding is, is wanneer ons by die kerk kom, is dat ons moeite doen om te connect. En dit beteken nie netwendig ons met mekaar se deurdrimpels elke liewe dag deurloop. Het gaan net oor 'n principle om moeite te doen om die ou langshow te leer ken en te sê, "Ag, weet jy wat, hoe gaan dit? Wat gaan aan? Jesus, ek sien jy elke Sondag hier. Ek sien jy sit 3 week op my sitplek en doen moeite in die kerk. Kom ons roteer. Kom ons kry nie daai vaste seat ding nie. So kry vir jou hierdie week hierdie seat en volgende week gaan doen jy moeite om op 'n baie ou se seat te sit sodat jy moet kom groet." Dan sê vir my so, hierdie was eintlik jou seat, nê. En that's it. Maar die punt is, dit is wanneer ons begin connect, wil ek hê dat ons moeite doen om te verstaan, wanneer ons nuwe ouens inkry, dit beteken niks as ons 'n nuwe ou inkry, ons kry hom nie geshepherd nie. Ons moet hom gevader kry, geherder kry, ons moet hom in die beweging van die saints inkry. En die enigste manier ons dit gaan doen, is om vir hom te motiveer en te sê, weet jy wat, skakel by 'n X-groep in. Ek gaan op 'n woensdag aand, ek het nie die tyd om die hele jaar dit te doen, maar ek commit vir die volgende 3 woensdae, ek gaan elke woensdag saam met jou soontoe gaan, totdat jy die mense daar geleer ken het. Is dit cool? En dit gaan beteken dat het sacrifice op jou kant kos, maar wie weet het was vir Jesus sacrifice om na die kruis toe te gaan? Het dit om 'n prys gekos, it cost him something. So moenie vir my sê, Jesus is ons alles, en ons kan nie moeite doen om moeite te doen met dit wat vir hom die belangrikste is nie. En dit is waar my hart op die oomblik net brand om te sê, Here, kan ons kultuur verander? En ek sê vir Carly, ek is die ou wat die meeste moet verander in die proses, want die Here praat met 'n heeltemal 'n kultuurverandering en die Here sê vir my om presies dit te wees dat ek eintlik nie noodwendig is nie. Amen. Ek onthou die heel eerste keer so 2-3 keiers saam met Eddie hulle in. Toe sê Linda eendag vir my, sê vir my, "Pastor, jy's glad nie 'n herder nie." Ek dink myself, "Goeie genigte, wat doen ek by die kerk dan?" En ek onthou so jaar later, toe kom sy na my, toe sê vir my, "Jy's pastor, ek sê jy het so verander. Jy's so 'n goeie herder." En Wie die Here kan ons verander? Amen. En ek glo regtig dis vir die Here wil kom doen. So kry 'n ou by 'n connect groep, kry hom om 'n kos. As jy weet 'n ou te huweliksprobleem, gaan saam met hom op huwelikskamp. Maar Matthys, ek het nie nodig nie. Dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor die verlore siel. En dis wat ek laasweek gesê het, ons myn fokus op 'n Sondag is nie om vir jou kos te gee nie. Dis sodat jy kan deel wees dat ons daai ou kan kry in die kingdom in. Strategies, ons beplan dit hier onder familielede. Ons sê ons gaan hom deel maak van hierdie gang. Ons gaan hom inkras om 'n hoek vas. Ek onthou my eerste keer toe ek en Yuri en Mamelodi gaan uitreik het, toe druk ons 'n sangoma in 'n hoek vas. En ek sê vir hom, "Weet jy dat Jesus is God?" Daar het hy my gestrein, hy het gesê hy glo en hy weet en alles. Ja, ek kom by die vas, hy sê, "Wat dink julle wat doen?" Ek sê ek het na die Here toe gelei. Hy sê, "Jy het hom geïntimideer." Ek sê, "Wel, dit het gewerk." Whatever it takes. Laat hulle die kos join, laat hulle op die kursus gaan, laat hulle op die huwelikskamp gaan, betaal vir hom as jy moet. Amen. If God can't give it through you, he can't give it to you. Ek glo, doen wat dit vat, om daai ouens in te kry, en kry daai ou, hy kan ryk soos brandewyn, hy kan ewe met sy kaal voete inkom. Kom ons laat hom so comfortable voel, en ons gee hom die beste experience, dat as hy hier wegloop, dat hy sê, "Man, ek weet nie wat dit is omtrent hierdie kerkie, maar daar is iets van, verseker 'n tipe God wat daar moet wees." Amen. En dan wil ek die volgende sê, nie elke ou wat noodwendig gaan deurkom gaan bly nie, maar ek weet as ons beplan om dit te doen, en ons gaan met ons hele hart dit doen, gaan ons verseker 1 of 10 of 100 of 500 kan vang in hierdie WIP. Die laaste ene wat ek net sê by Connect is connect to the mission. En ek maak op die einde stelling, ek sê culture is caught, it's not taught. Ek sê vir my vrou, ek kan nie jou leer om lief te wees vir mense nie. Jy kies om lief te word vir mense. Ek kan net vir jou sê dat wanneer jy jouself connect aan die mission, dis wanneer jy sit en jy sê, ek gaan nou iets sê wat ek weet 'n klomp ouens gaan kwaad maak, maar kry 'n tattoo met die mission op as jy dit vergeet. Om John, laat hom dit elke dag onthou. Okay, moet asseblief nie vir julle tattoos gaan kry en die ouens gaan vir uithaal. Wat ek jou op wil, wat ek jou wil challenge is, skryf dit op jou hand, skryf dit soos 'n versie en verstaan wat dit beteken, want wanneer ons hierdie ding ons eie maak, beteken dit dat ons gaan nie hoorders wees, ons gaan daders wees van dit wat die Here vir ons gesê het. En die Here het nie met 'n ander plek gepraat, hy het met ons gepraat.
En elk een van julle is deel van dit. So die Here praat nie net met my nie. Hy praat met ons as 'n family. En wat die Here vir die season vir ons sê is, hy sê, chase die mission, want my salwing wat die juk breek gaan op jou wees om die ding te kan doen. En dis wat ek regtig glo. Ek glo dat when the whole body joined together working as one, dis vir ons het sien. Die miracles wat hulle van gepraat het, wat gebeur het deur die apostels hande, is because the body did what they needed to do. Amen. So ek daar op die agterkant net weer die goal, lost people save, save people pastor, pastor people trained and train people mobilized. Ek gaan hierdie op die WhatsApp groep vir julle sit sodat jy kan dit mooi rediteer. Volgende week sal ek baie meer chocolate saambring want ek weet julle gaan dit reg kry. Die vision is be the next chapter. Dis eenvoudig, dis simpel, elke ou kan dit doen. Ek sê vir my vrou, partykeer sal ek vir ouens simpel phrases gee want ek weet nie of hy die kapasiteit het om iets groter te kan inneem nie. Ek sê van die Here het vir my so stupid eenvoudige visie gegee. Ek dink die Here het gedink ek kan nie meer inneem nie. So wat ek glo is, dis so simpel. Ek sê vir by die kinderkerk, ons sit en praat, wat gaan ons die kinderkerk? En ek sê vir hulle, wel, dis wat die Here gesê het, be the next chapter. Weet jy hoe simpel is dit dat ons kids kan dit doen? Jy kan jou kind leer om die volgende boodskap van Christus in hom te dra en uit te dra. So ek gaan skool toe. What is your vision? Be the next chapter. Hoe gaan ons dit doen? Worship, encounter, connect, volunteer, reach. En hy moet verstaan, ek worship op na die Here toe. My worship is my lifestyle, is iets wat ek doen. My encounter is waar ek met iets deel in my lewe, waar die Here my kon vrymaak en waar ek 'n ervaring het met die Heilige Gees. So jy leer om van kleins af is, elke dag hê 'n encounter met die Heilige Gees. Connect met pappa, connect met mamma, connect met die Here eerste, dan met pappa en mamma, dan met jou maatjie. Want wie is hy direkte hoof in die huis? That's you. So by teaching him the church mission, you're teaching him a mission in your house that's going to have the same effect. Want vir my sê ek by connect, sê ek, connect na die Here, ek het laasweek gesê, ek het 'n behoefte en die leierskap, dat ons moeite begin doen om, dat die gemeente terug connect na ons toe. En weet jy, hierdie week, hoeveel boodskappe kry ek links en rechts, ons het drie week regtig deur 'n ding gewerk, net om oor te gee en te surrender en te sê, Here, ons doen dit. En ons probeer so obedient wees, en elke keer, dan sit ek net so, dan stuur iemand vir my boodskap, en sê ek, Jesus, Here, ek wens hierdie ouens weet, hoe hoor hulle die Here se stem. Ek sê hierdie week vir Lisa, toe sê vir my destyds, hy boodskap stuur van die hemp, vir die kinderkerk en sy confirm die kerk se naam. Dis dit wat my baie keer in die dryf hou. Jy kan nie glo, out of the words of infants, God is raising up a generation. So ek wil vir jou sê, om jou kind te leer om te connect, connect in die oggend na die Here toe, connect na papa, mama toe, reik uit na ons toe, reik uit na jou maatjies toe, reik uit na iemand toe wat dit nie verdien nie. Dis hoe ons connect. En dan het ek verduidelik hoe die connect verder werk. En dan volunteer, wie weet, as jy weet wie jy is, as jy discover jou purpose, met connect, wat ons by connect doen is, jy gaan letterlik uitvind, wat is jou purpose? En dan volunteer is, jy live jou purpose uit. Amen? Ek ken soveel ouens, wat vir my kan sê, hy is geel, hy is groen, hy is blauw, hy is rooi, hy is moeilik, hy is oulik, hy is vergeetachtig, hy is oulik, en die gevolg is, dat die ou, soveel ouens weet, maar hulle weet nie, hoe kan ek dit vir die Here doen nie? En weet jy wat, ek glo elke liewe ou, die Bybel sê in Handelinge 4, they were uneducated common men, dit was nie extraordinary mense, met die hoë profile, goed is, het was ouens met 'n begeerte en 'n behoefte om vir Jesus iets te doen. En dis wat ek regtig met my hele hart glo, die Here gaan kom doen. En volunteer gaan letterlik die volgende beteken, as ons hele gemeente volunteer en deel is van alles, van die kinderkerk, van die jeug, van die klank, van wat ook al dit kos, om hierdie ding te maak werk, sodat ons mense kan inkry en gered kry. Ek het laasweek, volgende week gaan ek praat oor spesifiek ouens se, wat is jou karakter, hoe lyk dit, en waar kan ons jou gebruik? So ek wil nie ou laat toiletrins was, jy kry ou, vat gou Rian, waar is Rian van Aak? Daar is hy, daai oukie kan hekke swys, ok? Vir een of ander rede met, ons het amper niks stoels by Aak nie, kan daai oukie waaragtig een ding spuis en het lyk actually asof het werk. Lyk of hy pas, lyk nie of die ding skeef is nie. En die punt is dit wat ek wil maak is, as ek vir Wilhelm vra my hek te swuis, gaan Wilhelm met dieselfde pas en het gaan 40 jaar vat om my ding te bou en hy gaan nooit by dieselfde resultaat uitkom nie. Amen? En is nie wat Wilhelm sleg is nie, Wilhelm is weer super intelligent op 'n ander manier en hy is great om ouens te teach, hy is 'n teacher en hy het 'n profetiese gawe in sy lewe.
Maar moet hom nie vra om die hek te swys nie. En dis wat ek wil doen by die kerk is, ek wil identificeer en ek wil sê, ouens, hier is die plek waar ons kan serve. Wat maak jou tiek vir die Here? En dan beteken dit nie, jy moet elke liewe Sondag by die kerk kom staan en heel dag, ouens, sê vir my, hoor, as jy bediende wil hê, betaal hulle net. Ek hoor wat jy sê, maar dis nie Bybels nie. Amen. Dit gaan oor elke ou wat wil vir die Here iets doen. Kom ons function vir die Here, maar function waar jy goed is. As jy 'n persoonlikheid het soos Armand, dan is jy op die hospitality team. OK? Ek maak 'n joke. 'N Persoonlikheid soos René. Ryk het opgewonde as ek dit sê. En wat ek glo daar's ouens wat op die ministry team moet wees. En daar's ouens en elke daar's ouens wat sterk administratiewe. Ek wil vir julle sê en dan kom ons onder net vir Pieter en Marlene. Vir 10 jaar stap hy saam met my op pad in die bou van hierdie kerk. Elke maandag op kantoor en hy help ons want hy's administratief sterk. En daar's party dinge wat ek nie probeer, ek los dit dat hy dit doen want hy doen dit goed. Kom ons gee hom met hande klap en onderloop net sommer vir dit. En die punt wat ek wil maak is dat daar's horses for courses. Amen. As jy my op die administratiewe team sit wat nou moet vir iemand 'n e-mail stuur of 'n WhatsApp stuur op 'n maandag, dan gaan ons daai siel red in 2036. En dis net wat dit is. Is dit reg? So wat ek wil doen is ek wil nie kom burden om by die kerk te wees nie. Maar ek wil ook hê ons moet die gesindheid van Jesus hê dat wanneer daar niemand is om dit te doen nie, hey, let's just do it. En veral terwyl ons klein is, ons môre 500 ouens het, beteken jy gaan miskien een keer in 3 jaar die geleentheid kry om dit by die kerk te kan doen. Maar die feit is, die oes is ryp en die arbeiders is min. Wie gaan saam met ons hierdie ding inbring? Wie gaan saam met ons hierdie oes, hierdie net volmaak? Who's gonna mend the holes? En ek is nie snaaks nie, in hierdie gemeente, in die afgelope 10 jaar het ons nie 100 nie. Ons het duisende mense gehad wat die deur is. Maar omdat die gate oop is, het ons soveel vis in die proses verloor. En ek vra vir die Here, Here, gee ons die grace om hulle weer die deur te kry. Maar hierdie keer met 'n baie beter strategiese plan wat in lyn is met dit wat die Here vir ons sê vir die season. Niks fout met enigiets wat die Here vir iemand anders sê nie. Op baie stadium wat ek die beste gedink kon en glo my, wanneer ek op 'n Sondag opdaag, dan kom ek regtig met my eie plan. Ek probeer my bes te gee. Ek sê nou dan vir ouens, ek preek my hart uit. Ouens dink jy altyd en ewen as ek droog maak die oggend en dit lyk nie asof ek my of ek om my daks in 'n rou het nie. Weet dit ek is besig om my bes te gee. So ek wil jou vra, wees cheerleaders. Wees iemand wat kom cheer ons. En ek vra nie wees 'n fan nie, ek vra net vir jou whatever it takes, want die Here sal met 'n kromstok ook reg uitslaan. Amen. Die een ding wat ek wel kan sê is in die 10 jaar met die vrees van die Here in my lewe, kan ek regtig sê ek dink ek het een keer by die diens baie swak voorbereid opgedaag. Die res van die tyd nog altyd my beste gegee. En ja, halleluja. Values. Wanneer dit by hierdie connect groepie kom, so ek wil hê ons moet ons goal doen, ons moet ons vision doen, be the next chapter. Ek wil hê wanneer jy jou connect groepie doen, wat ook al jy doen, dit maak nie saak of jy hier kol leer doen, perd saamry, uitstappies doen, met die kinders partytjies hou asof jy armdruk kompetisies het, stewie kompetisies het op die dorp. Whatever, waar ook al ons is, as ons in elke arena van die dorp betrokke is, beteken ons kan die hele dorp beïnvloed. Amen. As jy 'n boer is, wees net 'n boer vir Jesus. As jy 'n mechanic is, wees een vir Jesus. As jy 'n dokter is, wees een vir Jesus. En dan doen ons ons beste. So jy, ek verwag van jou om ons goal te doen. Ek verwag van jou om ons vision te doen. Ek verwag vir jou om ons mission te verstaan, want dit is hoe jy die kerk se hart dra. Amen. En dan die value system, al wat ek daar genoem het, ek het die vrug van die gees neergesit. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. En daar, al wat ek daar verwag is, kom ons vertrou die Here, en dit beteken nie, jy gaan dit nie mis nie. Ek meen, yes, lucky. As ek vir jou kan sê, ek sê baie keer vir Karlie, ek kan in een kwestie van 10 minute, kan ek van man van God tot en met so vlees transform, in die sin dat ek my voel ek aan my kinders se arms afruk. En wie ook al meer as een kind in jou lewe groot gemaak het, sal presies weet wat ek het. Daai eerste ene dink jy is perfek en hy kan nie fout maak en sy asem ruik soos papie bref. En hy kry nommer 2, 3 en nommer 4 en dan wil jy net almal jy sal vir slaap hulle gee as jy die aand wil gaan slaap. Wie weet net waarvan ek praat. Okay, so moet asseblief nie sulke goeders doen nie. Marise sal julle kinders wegvat. Ek joke het Marise. Okay. So wat ek wel verwag is, ek verwag dat ons die vrug van die gees moet probeer implementeer. En dan give, unity, generosity, loyalty
and forgiveness. Dis so, daai gaan jy, en dit beteken jy gaan dit elke keer reg kry, dit gaan dit beteken, dis waantoe ons kyk. So wanneer jy vir 'n ou sê, ek maak altyd sê, as jy nie weet wat ek verwag nie, sal jy nie my teleurstelling verstaan nie. Ek wil daai siel inkry, en vir jou om godly te wees, en probeer godly wees, is juist vir daai ou gaan inbring, nie die feit dat ek Sondag gaan preek nie. As het my Sondag preek was het om ingebring het, was hy al hier. So die feit is, dis jy en sy ervaring met jou, wat hom gaan inbring. En wanneer ons daai ou inbring, jy weet, Wessel, en dis sy vrou Claudette, jylle weet, kom persoonlijk, as hulle met iemand anders die inkom, het ons weet, dis daai een. Hero, we out to get him. En jy sit in die diens, en jy karasa bandaka, jy gaan wild, want ons weet, daai ou gaan tot bekering kom. Amen, dis ons jylle, dis ons mission, dis hoekom ons doen wat ons wil doen. En ek skryf met die people are coming together and are fellowshipping all the time. Jy gaan fellowship, jy gaan, Roan gaan vrijdag aan braai, ek het al van probeer, hy gaan braai. Die punt is, geef hom braai met die mening. Amen? En kom ons vertrou die Here dat dit wat hy die beste, en daar ook in een poekie bou, so, uit al een poekie kostcompetitie gewen, as gevolg van, vir my, ek denk, jy het so'n bykie vir hom gecheat daar. Ek moet sê, ek denk, Ernest Support het gewen, maar jy het hom in die in verneek. En, die uiteinde van hom is, dat ek glo, dat ons moet, as ons kan verstaan, dat ouens gaan in elk geval by mekaar kom, of het nou met die kerkrede is of nie, en dan doen ons moeite om te sê, wanneer ons hulle by mekaar kry, kom ons kry dit net in ons mission, ons vision, ons goal is. En dan wil ek, jy wil een ou encourage om te doen wat hy doen. Amen? As ek vir Marius sê, Marius, hier is my preek, bespreek hy preek met die ou in die groepie, dan gaan ek vir jy sê, die car se engine gaan nie mekaar vat nie. Jy gaan dalk een ou tranerig kry, maar is nie wat jy so goed gepreek het nie. Is dalk wat hy nie een clue het wat jy vir hom sê nie. Dan, ek het so bykie daar oor gepraat, ons ex-groep, die connect groep is wat jylle doen. En enige ou kan een leier word, enige ou kan die Here gebruik. Die ex-groep is wat ons by die van die kerk af doen. En soveel as wat ons jylle wil bekrachtig en jylle inkry, vir alles daar nieuwe ouens inkom, al is dit die season, vir die volgende week, 2 of 3, bring hom na een ex-groep toe. Kom, skry hom in die woord, kom kry hom dat jy hom in die journey inlei, dat ons hy skaap nie inkry en hy raak weg nie. En die belangrike ding gaan wees is, kom sit daar so en sê, ons besef die sacrifice in jou kinders wat vanavond alleen by die huis sit, maar is so belangrik dat jy die moeite doen om daar ou in te kry, want hy connect aan jou, nie aan ons op daai oomblik nie. En so gaan ons een gemeenskaplike ding bou, ons motiveer om by jou karre groepie en jou grasnui groepie te wees, jy kan actually tuindienste begin op die dorp, met die klomp ouwens wat nie eindelijk weet, hulle is in die tuindienste en die maak geld. Amen? Uit die passie uit wat hulle dink, hulle doen tuine. En dan hulle te motiveer om by ons grou betrokken te raak. So wanneer een ou betrokken raak by die kerk, ons eerste, wanneer een ou sê, hy die Here aangeneem of hy wil betrokken raak by die kerk, gaan ons om deur ons grou sit. Dis 'n 4 weke kursus wat hy met een van ons leraars op pad stap, waar hulle om deurvat van salvation. Ons vat om deur dit wie ons is en wat ons is by die kerk, Heilige Gees doop, en in daai proses het ons Here dat ons met hom gaan deel, uitvind wat sy seere van sy huwelik is, hom motiveer om by 'n kursus in te skakel, en op die 4de week eet ons allemaal saam met hom. Laat ons weet wie hy is, wie sy kinders is. So ons sê, wanneer hy daai ou inbring, en hy begin die pad stap, gaan ons om lief wees as het ons kan. En dat ons vra, vertrou ons dan, dat ons met hom daai pad ook kan journey, en dat ons hom daar kan kry. Wie voel veilig as ek het so communikeer? Ek sê vir my vrou, ek voel net, dit is een manier. So ons Sunday events is pretty much ons belangrike ding. Dit is waar ons disciple, jy as 'n connect groepie, kan nie op 'n Saterdag aand sê, hey, ek het net nou brandewijn gedrink, weet jy wat, môre skiep ons kerk nie. Want ons weet, kerk is net 80 minute lang. Wat is 80 minute van jou week? Hey? A rugby game. Yes, like, kyk, ek dink hierdie vrijdag is 'n rugby game. En, baie waar, het is een freaking rugby game. 80 minute, ek sal jou hierdie sondag gaan ek hierdie bed uithaal. En, jy weet het is 80 minute, jy kan vir die ou sê, hey, jy is 11:00, is jy by die huis. Jou niks gaan brand nie, ek tel jou op, ons vanavond lekker gebraai, maar morgen, dis ons ding, ons kom kerk toe. En jy kry om daai aand, en een van die ding wat ek van jou verwag om te doen, is terwyl jy die aand daar met hom praat, praat jy oor die preek, jy praat oor die sin, but you don't dissect the preacher. Want as baie keer ons doen, is so makkelijk om te praat en te sê, jy sal ek jy die ouse vrou gecheck, jy sal ek jy sê, jy lyk nie lekker in die dif nie. En,
dan gaan dit oor heeltemal die rang, die verkeerde, ons los die verkeerde ding. Waar as ons sê, hey, ek gooi dit net so by the way, jy is sondag daar iets gebeur in die kerk, man, ek moet jou vertel. Weet jy wat, ek wil jou eindelijk samen, kan ek jou sondagochtend kom optel in jou saamvat kerk toe? En al kos het jou om die hond per huis te los en hom saam te bring, doen dit. Amen. Besef ons gaan visvang na die tyd, Magiel. Daar is een manier. En dan is het belangrijk dat jij betrokken is van die ouse baptism. Ek verwacht van elke ou, ek verwacht jy moet een meester profeteerder wees. Ek verwacht net dat jy om support, net sy cheerleader is in die proces. Hey, jy gaan dier een echtscheiding. Ek is daar vir jou. Daar is oom John. Oom Johna, ek wens, ek kan elke dag by oom uitkom en koffie drink. Maar ek wil so sê, so moet het elke ou in die gemeente wees op die oomlik na, Tannie Angela is seker al een maand oorlede. 6 weke. En het is so belangrijk, dat oom John ons moet voel in die seisoen. En weet jy wat, soveel as het ek nodig het hy nodig om op die stel met die boodschap te kry, hey, oom, hoe gaan het? Hoe gaan het vandag? Is maak oom het? En dit is wat tel. Oom John onthou nie wat die sondag preek is, en hy onthou hoe ons hom laat voel. En ek voel regtig, as jy nie sy nommer het, nie kry dit. En maak seker dat hom support. Ek met Rian, nou aan die hospitaal was, die feit van die saak, dat jy weet, mense bid vir jy. Dis wat dit dra. Dis wat tel. Amen. En die selfde met die Holy Spirit Baptist, as jy sê, jy weet nie om my oud te kry, mentale te praat, dit is ok, bring hom kerk toe, ons gaan saam met hom bid, ons gaan saam met hom met die pad journey, en ons gaan die ding klaar kry. Ek moet letterlijk klaar maak, want dis 8 uur. Ek sluit af met my tweede laaste slide. Culture is caught, not taught. And we will only reproduce what we are. Ek het laatste week ook gesê. Ons gaan net dit word wat ons is. En dit wat ek op die oomblik sê, wat ek van praat, is glad nie wat ons is nie. Because birds of a feather flock together en ek weet het is nie ek nie. Daar is sekere facette van dit wat ek doen. Maar in dit sê ek vir my vrou, ek doen een doelbewuste keuse, soos wanneer ek oud trou. Dan kies jy om te sê, ek kom huis toe, en ek kies om dinge uit te praat, en ek kies om nie kwaad te gaan slaap nie. Amen? So jy kies met ander woorde om jou wil neer te lê en jou kultuur te verander, so dat jy kan deel word van dit wat 'n groter prentjie is. En daarom wil ek jou invite om te sê weer eens, kom ons probeer hierdie ding nie vir iemand leer nie, dit is nie iets wat ek wil jy moet soos 'n papegaai leer nie. Dit is iets wat ek wil jy moet vat op die oomblik en sê, Heer, ek wil bid, leer my, wys my dit. Hoe bring ek my personeel kerk toe, Here? Maar dit beteken ek moet op 'n maandag nie die ouens vloek nie. En dis ok, dis ok. En as die klats gly en jy vloek, dan sê net later is jammer. Church growth is both spiritual and structural. And if we can't name it, we can't change it. Ek wil daai net dalk op moeite doen. As ons nie kan identifiseer wat die uitdagings of die probleme is in die kerk, kan ons dit nie verander nie. Ek sit in Amerika en Chris Hodgetts maak 'n stelling, hy sê, what is the one thing, if you do it differently, that will have the biggest effect? En ek dink onmiddellik, ek trek het altyd so iets eerst deur na my huwelik toe. Wat is die een ding in jou huwelik, in jou ouerskap, in die kerk, wat as jy dit kan anders doen, wat die grootste effect kan hê? En baie keer is dit so obvious, want ons kommunikeer die hele tyd, jou vrou gaan vir jou sê, praat net met my. Amen? Wie weet waarvan ek praat? Of partij ons gaan sê, bly net 'n bietjie stil. Okay, so what's the one thing, if we do that differently, that will have the biggest effect? En ek glo dat om hierdie ding te doen, gaan die grootste effect in ons gemeenskap. Ek glo, ek weet, ou Linda is altyd vir my, sy is my, pastor, jy kan nie glo nie, ons het jou hier naartoe gebid. En het moet wees, want ek sal nooit in my eie uit besluit het om bronkospruit te kom bly nie. Ek dink, Eugene, julle het dit ook gesê. En ek weet, daar is soveel ouwens, maar ek glo, dat die Here hoor baie keer een nasie en een volk se kreet, en se behoefte en se kreen, en dan stuur hy of hy doen iets, of hy verander iets in die tyd, so dat hy die mense kan verander. En ek wil vir julle sê, ek glo, dit is wat in ons dorp gaan gebeur, is as ons hierdie woord aangryp, gaan ons dorp verander, ten goede mee. Ek sluit dit af met die laaste slide, as 'n skrifgedeelte in Acts 16:5, So the church was strengthened in the faith and they increased in numbers daily. Hoe klink dit nie lekker nie? Imagine dat oor 10 jaar van nou af, en dat ons nou 10 jaar gekerk in die kerkie. Imagine oor 10 jaar van nou af,
het ons 'n extra diens. En 25 of 80% van die ouens wat na die diens sit, is as gevolg van jou. Imagine die effek wat daai ouens in ons land het en ander mense se lewens. En eendag kom jy by die Here en jy besef, ek besef daar's mense wat ons beïnvloed het. Nou daar sê hy vir my, sê vir my pastor, hy sê, weet jy hoeveel mense het ek al beïnvloed? En weet, moenie 'n fout maak nie. My invloed het 'n invloed op sy invloed. En jou invloed het 'n invloed op daai ou se invloed. En wat ek besef is, as ouens sulke stellings maak en hulle praat van 'n iets wat amper soos 'n monetêre waarde is, so dit maak finansiëel sin, dan dink ek myself, damn it. Jy weet, dit is soos as jy vir my sê, ek gee vir jou R100 en ek gaan vir jou R10,000 teruggee oor 'n week. Wel, wie is nou vir my R100 te gee? Die kort en die lank is, dat ek glo regtig dat wanneer jy besef dat dit wat jy doen maak regtig 'n verskil. En die klein dingetjies wanneer jy daai persoon innooi en vir koffie inbring, net vir sê hy, jy lyk vir my tranerig. Ek het sien elke week sommer jy was jou man. Ag kom drink koffie by my. Dit kan 'n verskil maak in die groter prentjie van dit wat ons visie en ons missie is. En dit gee ewe skielik purpose oor hoekom ons wil uitreik. Ons laaste punt op daai mission is to reach. Dit gee purpose aan hoekom ons reach na die ou oorkant die straat, die ou langs ons. En die ou wat van 'n ander taal is, en 'n ander kleur is, en 'n ander behoefte het. Because everything works together to his good. As ek en jy bereid is om te sê, Here, hier is ek, gebruik my. Kom ons buig het ons hoofde en dan gaan ek vir ons afsluit. Papa Vader, Here, ek wil vanaand net kom bid. Ek wil dankie sê, Here, dat ons vanaand kom praat oor hierdie connect groepe van ons en hierdie klein groepe en ek wil vra, Here, dat U die ding lewendig maak in mense se harte. Maak, Here, ek weet as 'n ou vir 'n tweede keer hier kom sit op 'n Woensdag aand of vanaand hier kom sit, is daar excitement in hulle harte. Maak hulle excited oor U. Maak elke ou excited oor hoe U oor hulle voel. En maak hulle excited oor die idee dat U hulle kan gebruik en wil gebruik en gaan gebruik. En Vader, strategies, stuur geleenthede oor hulle pad, dat ons hierdie ding nie eendag word nie, maar dat ons verstaan, ons is dit. Ons is in proses, en this is who we are and what we are becoming. Doelbewus, kies ons vanavond, ons maak 'n kees om te sê, kom doen dit in ons, kom verander ons, en wys en leer ons U geregtigheid. In Jesus kosbare naam. Amen. Amen. Maak dit sin? As jy laasweek se prentjie se video gaan kyk, gaan jy weer hoor, ek het daar gepraat oor, as ons ouens raak nou, as ek sê, ons gaan net 80 minute kerk hou, want party ouens dink regtig ons moet 3 ure kerk hou, en ek love die 3 ure gedagte. Ek dink ek gaan 'n aparte diens hou, van 11 tot 1, waar ons het vir 3 ure gaan doen. Maar ek beloof, ek gaan die ding my beste gee, om die ding klaar te maak, en 1 en 20 minute max, ek gaan myself commit daarvoor, dan sê ons my, maar wat gaan ons die Heilige Gees uitskuif? Nee, ons gaan deur die week connect en dit wat ons doen gaan ruimte skep dat ons 5 ure encounters met die Heilige Gees het. En dan gaan ons by die kerk kom, ons gaan Here vertrou vir signs and wonders en by ons huise. Amen. Ek glo die woord bless julle, kuier, drink koffie, kom fellowship saam met ons. Ek wil wel vra, ons wil vir elke ouwe hemp gee en ons moet julle sizes kry. So as julle vir my net op 'n WhatsApp vir Leonie net julle sizes kan gee van jou gesin. Ek wil teen die laaste aand wil ek seker wees ons het jou sizes reg, jou hemp geprint en ek wil jou met 'n hemp in jou hand druk voordat ek vir enige, ek sê vir Pieter, die laaste wat ons kan doen is vir elke ou wat nie by die kerk kan kom, vir hom te sê jy special en ons ag jou so hoog, ons wil vir jou hemp gee en die ouens wat 10 jaar vyfel was, gee ons voor niks. Dit voel soos die ou boet wat die ander boetie weggeloop het. So ons het net gesê, Here, U gaan ons bless en U gaan die deur oopmaak. Maar ons wil kyk dat elke ou 'n X29 hemp kry in sy hand, wat sy size is. Ek wil nie hemp om gaan gym in jou pensong uit nie, so gee vir ons jou regte size en ons gaan seker maak dat jy hemp kry wat jou pas. Hey, geseënde aand, ons is lief vir julle and be blessed.